Welkom terug by Goeiemôre Good Morning. Paaloefening of paalfiksheid is 'n vorm van fisiese oefening wat dans, akrobatiese kuns en kragoefening kombineer. Ons gesels nou met Carmi van Heerden van Vertical Playground om meer hieroor uit te vind. Welkom by Goeiemôre Good Morning, Carmi. Good morning, goeiemôre julle. Carmi, jy is 'n professionele paaldansinstrukteur. Wat behels dit? Dit behels nogal baie. Ek dink mense dink, dis net dans, klim bietjie die paal, doen so twee goedjies en dit is eintlik glad nie. Ek dink wat mense moet verstaan, is daar so baie elemente wat saam met dit kom en ek dink dis wat dit so interessant maak en baie mense daaroor laat praat. Ja. So van dans, jy moet sterk wees, jy moet soepel wees en jy moet dinamies wees. Jy moet van die een dingetjie kan swing na die ander ding, soos Tarzan, né? Ja. Ja, so dit maak baie lekker. So ek het natuurlik lesse by jou geneem. Ek het vir amper 3 jaar saam met Carmi gedans en ek het amper 2 jaar terug laas 'n paaldansklas bygewoon. Maar dit is ongelooflik wat jy eintlik vir mens kan leer. So hier is my handspring. Dit het my jare gevat om hierdie ding te kry. Kyk daar kry ek hom. Luister, en in woorde kan mens nie verduidelik wat dit beteken nie. Daai Ja, maar dit is eintlik my opvolgvraag nou. Ek weet dit, maar ek wil graag hê jy moet bietjie verduidelik hoe is die gevoel vir jou as jy 'n student of 'n kliënt het wat begin vordering maak en begin, want daar's sekere moves wat mens wil kry en jy wil dit hê en dit beteken jy vorder. En ek dink wat dit interessant, elke mens het 'n move, né? Ja. So as jy dalk nou nie die soepelste mens is nie, dan gaan jy noodwendig vir dalk so ietsie soos daai handspring wat jy gedoen het, want jy is nogal crossfit en upper body strength, right? So daar's ietsie wat jy die hele tyd aan werk en jy verloor daai motivering, daai ek gaan dit nooit reg in die Carmi. Ek kan nie. Ek soos, "Roseanne, gee my net nog so 'n maand, ek gaan dit doen. Ek kan nie meer." En dan daai oomblik, nail it. Like daai feeling, jy het nooit weer niks anders te doen nie. Jy kan dit opgee, dan ek is klaar. En ek dink dis waar my werk inkom, is om te weet dit kan lank vat. Party mense kry dit 2 weke, party mense kry dit oor 6 maande, 'n jaar. Mens leef lank op hierdie aarde, jy kan maar aanhou oefen. En daai deel is waar ek inkom om net vir jou te bewys, enigiemand kan dit doen. Enigiemand. Ek meen, ons het tannies van 70. Hulle compete, hulle split daar, val daar neer. There's no age restriction to this. No age restriction. Ek wil net sê daai was indrukwekkend geweest, om die beste te sê. Baie baie beïndruk. Nou Carmi, ek wil graag vir jou vra, baie mense mag dalk na so iets verwys of daar's dalk negatiewe konnotasies of stereotipes wat met paaldans of paalfiksheid gepaard gaan. Is daar 'n paar wat jy dalk wil uitsonder? Ja, weet jy wat vir my nogal lekker om nou te sit na soveel jaar? As ek nou vir jou, iemand vra my, "Wat doen jy?" Nee, ek is 'n paaldonser. Weet jy dat gewoonlik, kom ek sê 7 jaar terug, nou is dit actually oor die paal fitness. Ek kan nie vir jou sê hoe dit eintlik gedraai het nie. Ons het nou 'n span. Hulle het nou vir Suid-Afrika gekompete hierso. Dit is die IPSF, International Pole Fitness Association. Hulle gaan almal vir Suid-Afrika compete. En dan praat jy van in die lyne van gimnastiek. Jy praat van jy moet sekere kriteria volg. So ek stuur vir hulle, kyk hierdie link, kyk daar en sê vir my wat se stigma, verstaan? En weet jy wat? Ek gaan nou nie, ek hou ook van die bietjie meer sensual, want weet jy wat? Nie net vrouens nie, maar dit is lekker. Jy wil bietjie beweeg, maar daar's 'n ander kant ook. En vandag se tyd, moet ek sê, mense het nogal bietjie daai swing gekry. Jy kry dit nie meer soos 5 jaar terug nie. 12 jaar terug was ek in Londen vir die eerste Polesports kampioenskap. 12 jaar terug. Dis hoe lank dit eintlik al aangaan. In Londen, hulle sit daar, jy voel of jy soos jy weet, dis reg, dis glad nie. Jy mag nie eers jou heuppie beweeg en dan jy weet. So ek dink vir daai mense, ek dink ons 'n plek vir alles, maar ek moet sê dit het verskriklik verander. Dit is net nie meer wat dit was nie, ja. Ek wens altyd ek het vroeër begin, maar daar is amper so 'n stigma binne onsself wat ek het gedink op 'n persoonlike vlak nou. Ag nee, weet jy wat? Ek is te groot. Mense dink. Ek kan nie myself by die paal ophou nie. Ek kan nie opklim daar nie, want ek is so swaar. Maar dit is eintlik vir almal, vir elke liggaamstipe, enige ouderdom, enige iets. Jy leer soveel oor jouself. Dit is ontsettend bemagtigend ook. En ek dink, weet daar die vraag wat mens, ek kan nie vir sê die lys wat jy kry nê, voor ek iemand in daai klas kry, is goed, het ek 'n uur. Wat se klere, wat se skoene, wat het jy weet daai. Oh, ek kan as ek net daag net op. Nee, daag jy net op en ons vat dit van daar af. En daai eerste klas, is dit soos jy vergeet, want dit gaan oor jou. Niemand wat iemand dink, nie jou ouma nie, nie tannie Sari nie, dit maak nie saak nie. Daai confidence, nê, is iets wat jy net nie vir iemand kan verduidelik nie. So al wat ek sê is daag net op. Dis die key. En jy weet, jy begin by die maklike goedjies. Jy weet, jy hoef nou nie eers championship standaarde te gaan nie. Jy oefen om hierdie reg te kry. Dit is 'n sport. As jy wil draf, begin jy loop en dan draf jy. Hierso gaan jy dalk net eers aan die paal hang. Maak nie saak hoe groot jy is nie, hoeveel jy weeg nie. Jy gebruik jou strength wat jy het op daai oomblik en ons werk op dit. Dit is hoekom ons gekwalifiseerd is. Ek wil nou, voor ons by die maklike goedjies uitkom, wil ek eintlik bietjie stil staan by die klere. Mense dink dit is pole dance is soos ontkleeddans, maar dit is heeltemal 'n ander ding. En die rede hoekom ons in so bikinis of sulke paal stelletjies is omdat jou lyf is die grip. So jy gaan nou vir ons een of twee maklike goedjies wys. Ek sê maklik, maar ek kan dit steeds seker nie meer doen nie. Maar kom, wys vir Kom ek ons. wys julle net 'n maklike, jou eerste klasie. En dan soos dalk 'n enetjie wat jy aan kan werk. Okay. So en ek het klere aan vandag, né? Nee? So ek wil net vir almal Dit maak sê. dit selfs moeiliker. Ja. En jy kan grippy tights kry vir die wat nou so bietjie al voel. Jy weet, daai eerste klas. So jy gaan begin met ietsie makliks. Jy gaan dalk jou armpie omvat, jou hand en jou handgrip en jy gaan letterlik net kyk of jy jou bene kan lig. En ek weet dit lyk soos maklik, maar daar is om soos 'n paar weights op te tel. 'n Lekker spin, wat gebeur hierso is, as jy loop, hierso moet jy klaar jou grip en dan as jy 'n bietjie van 'n draaitjie gee en jy stop, daar voel jy al klaar. Ek voel al klaar. Dis nou lekker, né? Goedjies soos, as jy vashou en jy wil sit. Tadaa! Daar is jy. Look, Mom, one hand. Alright, okay. So, ek dink dit is wat mens vir mense moet wys. Daai is al klaar oefening, né? Nee? Dit is drie goedjies. Dis nie 'n uur in die gym. I pick it up, I put it down nie. En dit gaan oor jouself. Maar jou arms moet sekerlik sterk wees. Absoluut. Jy word nogal sterker. Luister, ek het nou gesê ek was oor die 18 maande terug laas op 'n paal, maar ek wil kyk of ek nog 'n Asseblief. ietsie kan Luister doen. eens, dankie. Ja. Wat 'n interessante feit, né? Nee, is wie van julle het geweet dat het jy geweet 'n paal kan spin? Ja. Nee, maar jy weet. Nee, ek het nie. Nee? So in 'n kompetisie kry jy 'n static paal en 'n spinning paal. So ek dink jy moet vir ons dalk 'n spin wys. Ek kan nie eers en nou het ek niks grip hier nie. Ek het niks. Ag kom, Rosie. Jy? Nee wat? Nee wat, is fietsry. Soos fietsry. Maar kan ek gou net hou? Ag, ek weet ek kan nou nie te hoog gaan nie. So kom ek wys gou vir jou onderste bo een. Ja, dis fyn. invert. As jy eers kan invert, kan jy En ek sê alles vir jou, doen. Party 3 maande, party 6 maande, maar dis iets wat enigiemand kan doen. So as jy nou hierso staan, jy trap en jy gaan onderste bo en jy hoek. Para. Nee, Dan kan jy allerlei shapes en sulke goed maak van onderste bo en dan wees. begin die choreography. En jy doen 'n dingetjie en dan bou jy, as jy weet, sien het jy 'n hele roetine. En ook, nou kry ons ook die is dit regtig goeie oefeninge ding. So toe gaan Google ek nou bietjie. Google is van. So vir 'n hardloop kan jy in 'n uur, kom ons nou 'n standaarde health person, omtrent 300 393 kalorieë verbrand. 'n Paalklas van die uur minimum 500. En dis baie meer van. Dit is. Right? En weet jy, ek het nou gepraat van daai gevoel van empowerment, maar ek het nog nooit en dit is eintlik 'n emosionele en baie lekker mental ding ook. Ek het nog nooit soveel selfvertroue gehad nie. Want dit is amper asof jy op 'n stadium kom, ek het dit ervaar, want it's not what my body looks like, it's what my body is capable of. And whether people judge that because it's got cellulite or tummy rolls or whatever, it doesn't matter because look what I can do. En ek dink wat vir my so spesiaal van jou was en jy het nie omgegee om dit te wys nie, is daai inspirasie, want jy weet, ons almal is nie 'n nommer 6 nie en nou almal is nie hierdie klein petit atletiese gimnasies nie, maar ons kan dit goed doen. En ek dink daai ding en daai absolute confidence wat jy bou, you can't write it down, né? Nee? So daai, en ek sien dit elke dag en ek dink dis nog hoekom ek dit doen, want enigiemand kan daai klas inloop. Enige iemand, en ek sal hulle kan laat pole dans. Ek wil juist vra, hoe lank neem dit die, kom ons noem dit dan nou maar die gemiddelde mens, om daai vordering te toon en om iets werklik reg te kry? So jy moet uithou vermoë hê. Kan jy onthou hoe seer? Ja, jy kry sulke blou kolle en Mense dink jy word so 'n bietjie rondgegooi. Maar die Paul gooi rond, hy doen dit. Maar ek sê vir jou, as jy verby dit is en jy daai strength gekry van ek gaan deur dit werk. Ek kan amper vir jou sê op 3 maande sien jy 'n groot verskil. Maar gee vir jouself 3 maande. En van 3 tot 6 begin jy bietjie meer in die lug beweeg en daai confidence om te laat gaan. Want jy moet jouself glo, nê? Ek kan jou vashou. Maar as jy onderste is en jy laat jou hande so gaan, dis ek, dis ek. It's all you doing that. Jy weet. En dis daai feeling met daai video. Sy het daar opgegaan. Jy weet nie hoe jy daar opkom nie. Jy eindig in hierdie move en dit is soos, "Carmi, Carmi, ek sê, doe it." Ek dink net, ag, van daar af is dit net dis heaven. Ja. So waar kan mense nou met jou begin? Yes, so kontak my, Vertical Playground. Ons is ook 'n verskriklike oulike team. Ons het van Benoni tot Pretoria. Ons is regtig 'n oulike paar pole dancers wat studios het. So ons het studios oral. Vra net, Facebook is vol van hulle. Ek dink dis ook lekker. 10 jaar terug was daar twee. Nou staan op elke hoek, nê? Nee? En almal van hulle gee verskillende klasse van beginner tot intermediate tot advanced. So kontak my gerus. Gee vir my 'n Instagram of 'n DM, dan sit ek jou in die rigting. En ek gee dalk ook iemand wat wil jy uit dit uit? En dit is ook die verskil in dit. Ja. Baie dankie, Carmi. Ons sal al haar besonderhede op ons sosiale media bladsye plaas. Onthou, julle kan vir ons ook op sosiale media volg by Goeiemôre Good Morning. Net hierna kuier ons saam met 'n man met 'n monumentale stem. Ek praat natuurlik van die sanger Ruan du Toit. So bly net waar jy is. Goeiemôre Good Morning is nou terug.